Welkom. Je luistert naar Kort en Krachtig met Fanny Meiburg. Kom ons word krachtig deur die woord. Asai, ek groet julle weer vanoggend. Ek vertrou dat jy 'n rustige nagrus gehad het. Ons praat hierdie week 'n bietjie oor blydskap in die Here, onder andere oor lofprysing. Vandag wil ek met jou gesels uit Psalm 146. Prys die Here solank ek lewe. Hoor wat sê in Psalm 146. Halleluja. Loof die Here o my siel. Ek wil die Here prys solank as ek lewe. Ek wil psalm sing tot eer van my God, solank ek nog daar is. Vertrou nie op prinse, op die mensekind, by wie geen heil is nie, met ander woorde, by wie geen verlossing is nie. Sy gees gaan uit, hy keer terug na die aarde toe. Op daardie dag is dit met sy planne gedaan, dis die mens. Wel gelukzalig is hy wat op die God van Jakob sy hulp sit. Wie sy hoop is op die Here sy God, wat hemel en aarde gemaak het, die see en alles wat daarin is, wat trou bly tot in ewigheid, wat aan die verdruktes reg doen, wat aan die hongeriges brood gee. Die Here maak die gevangenes los, die Here open die oë van die blindes, die Here rig die wat geboe is op, die Here het die regverdiges lief, die Here behoed die vreemdeling, hy rig wees en weduwee weer op, maar die weg van die goddelose maak die Here krom. Die Here is vir ewig koning. Jou God, o Sion, is van geslag tot geslag. Halleluja. Hierdie psalm skryf Dawid om te sê, vertrou op die Here. Maar hy sê dit uit ondervinding en sy eie wedervaringe met God. Kyk van vers 6 tot vers 9 wat sê hy, wat hemel en aarde gemaak het, die see en alles wat daarin is, wat trou bly tot in ewigheid, wat aan die verdruktes reg doen, wat aan die hongeriges brood gee, die Here maak die gevangenes los, hy open die oë van die blindes, hy rig die geboe op, hy het die regverdige lief, hy behoed die vreemdeling, hy rig die wees en die weduwee op, en die weg van die goddelose maak hy krom. Hierdie is alles herinneringe van hoe God ingegryp het, van die skepping waar alles woes en leeg was, tot by die wat God aangeroep het in hulle nood, en God hulle geantwoord het. Dawid se lof, sê hy, ek wil die Here prys, solank as ek lewe, ek wil psalm sing tot eer van my God, solank ek nog daar is. Dit kom uit ondervinding, dat mense teleerstel, maar dat God getrou is. Mense se bronne en kragte is beperk, maar God is almagtig en God is meer as genoeg. Ek wil jou vra, het jy so getuienis? As jy het, is dit mos jou blydskap in die Here. Dit is jou getuienis. Dis die getuienis van lof in jou mond. Jy weet, deel van Dawid se getuienis is die skepping waarvoor hy nie eers gevra het nie. Hy het nie gevas en gebid vir herlewing oor die skepping nie. Dit was daar nog voor mense bestaan het. Maar selfs dit spoor Dawid aan tot lof en blydskap in die Here. Weet jy, jy het rede tot blydskap en lof in die Here. Wat is dit? Dat God hierdie mooi aarde waarop ek en jy loop en die vrug van geniet, God het geskep het tot jou genot. Is dit nie alreeds rede tot blydskap en lof in die Here nie? Jy weet, die Here het my jare terug genees van siekte en daardeur het die Here my getuienis gegee. En iemand sê eendag vir my, hy sê, jy het daarom 'n getuienis oor iets groots wat die Here vir jou gedoen het. Ek het nie sulke mylpale waarop ek getuienisse kan ophang nie. Nou weet jy, wat die persoon nou eintlik vir my sê is, net wonderwerke, wat direk met ons verband hou, kwalifiseer as getuienisse en rede tot blydskap en lof in die Here. Weet jy, dit mag nie so wees nie, dit moenie so wees nie. Weet jy wat, moenie vra dat God vir jou 'n getuienis gee nie. Wees sommer net 'n getuienis uit die staanspoor. Want wil ek dit vir jou sê, om 'n getuienis te ontvang in die lewe, is nie altyd lekker ervaringe en lekker wedervaringe nie.
Hoekom sê ek so? Jy weet die een wat uit die dood opgestaan het, was dood. Iets traumaties het met hom of haar gebeur. Dink vir 'n oomblik, wil jy regtig daardie persoon se elende en pyn wat sy dood veroorsaak het deurgaan, net om 'n getuienis te kry, net om bly te wees in die Here? Of dalk die verlamde wat weer kon loop, of die een wat bankrot gespeel het en daarom weer 'n huis het om in te bly, of die huwelik, of die afsterwe van 'n kind, wil jy regtig daardie groot getuienis hê? Ek wil vir jou vanmôre sê, moenie vra vir 'n getuienis om jou blydskap in die Here te kan hê nie. As jy het wat jy het, dalk karig of eenvoudig, dalk goed wat niemand van jou kan wegneem nie. Dis dalk al wat jy oor het, soos jou gesin, jou skoothond. Wees bly in die Here. Soos 'n ander ou eendag vir my gesê het, toe ons oor hierdie tipe goed gepraat het. Hy sê vir my, weet jy wat, jy kan maklik praat. Jy was nog nooit waar ek is nie. Jy weet, ek het stil gebly en ek het saam met hom gebid. Want op daardie stadium was my prentjie per toeval slegter as wat syne was. Jy sien, blydskap en lof in die Here is 'n herlewing in ons hartsgesindheid. Ek het ook gesien hoe onblymoedig ons as mens maklik kan wees, selfs al doen God vir ons groot dinge. Jy weet, menige kere dan vra ek, Here, help my, sodat ek my denke kan verander. En ek vra, Here, verander my. En terwyl ek hierdie gebed bid, dan is dit asof my vlees hande klap, as ek so bid. Want my vlees weet waarmee ek struggle. Maar my vertroue is op die Here, wat ons die oorwinning gee deur Jesus Christus, ons Here. Ek wil hê jy moet vandag jou motto maak. Psalm 146 vers 2. Ek wil die Here prys so lank as wat ek lewe. Mag die Here jou seën in hierdie dag, mag jy sy vrede en sy guns ervaar en laat hierdie jou motto wees. Ek wil die Here prys so lank as ek lewe.